Daar heers tans groot onzekerheid oor COVID-19-inentings in die werksplek. Verskeie werkgevers het met Solidariteit kontak hieroor gemaak nadat de prokureursfirma een gids beskikbaar gestel het waaraan hulle beweer inentings kan op werknemers afgedwing word. Alles ten spijte van die presidentse onderneming dat die inentings op niemand afgedwing gaan word nie. Ons glo dat die toediening van COVID-19-inentings vrijwillig moet wees. Solidariteit moet hierdie standpunt by die regering en werkgevers thuisbring. Of jy nou vir of teen enstof is, dit bly jou lichaam, dit bly jou reg, jou stem tel. Gee ons jou mandaat.